Goeiedag en weer eens baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Ons praat oor die vergelykings tussen Eksodus 19 en Hebreërs 12 en dan Handelinge waar Pinkster uitgestort word. Opgaan in die berg, in na die bovertrek toe. Nou by die berg moes hulle hulle 3 dae afsonder. En hulle moes hulle reinig en hulle moes hulle klere was en 'n klomp goed doen voordat hulle aan God voorgestel kon word. In die Nuwe Testament het Jesus net gesê, gaan wag. Maar ons sien hulle het admin gedoen, as ek daai woorde kan sê, hulle het 'n nuwe disipel gekies en hulle het gebid. Kom ek wys vir jou die skrif net wat sê hoe het hulle gebid. Handelinge 1 vers 14 sê, hulle het almal saam aanhou bid. Maria, Jesus se ma, ander vroue en Jesus se broers was ook by hulle. Die slim mense skryf hier oor, sê hulle as jy in Korinte kyk, het Jesus aan 500 mense verskyn en 500 mense genooi na die bovertrek toe. Ons weet op die einde was daar net 120 wat aanhou bid het. Jy sien, jy moet in gebed wag. Jy moet honger wag. Jy moet soekend wag. Jy moet jou hart rein kry, hou. Jy moet 'n hartsbegeerte hê, 'n gebroke hart hê. Daar's iets in van jy moet kom bidend en vra. Dis nie 'n arrogansie instap. Ah Here, hallo my pappa en ek wil dit hê pappa en ek vra U dit en ek weet daar is 'n uitnodiging van vaderliefde, maar hierdie is die God van die heelal wat vir jou sy heerlikheid wil gee. En daarom moet ek en jy bidend, soekend, honger, nederig, gelowig, opgewonde, maar met al daai emosies kom en sê Here, ek is dit nie werd nie, maar as genade. Hierdie disippels het 10 dae gebid. Dis 'n paar dae. Ek wonder hoe sal ons doen as ons 'n 10 dae bid hier hou voordat ons ons volgende diens hou. Ek wonder hoeveel sal opdaag. Selfde in Jesus se tyd. Maar die wat opgedaag het, die wat gebid het, is vervul met die Heilige Gees. Kom ek en jy bid vir die regte hart, biddende hart om te wag op Jesus. Hemelse Vader, ons wil dit nooit en ons kan dit in elk geval nie in ons eie krag doen nie. Het gaan nie oor ons nie. Het gaan oor hierdie gebroke hart voor U buig en sê, vul my met U Gees, Here. Here, ons het U so nodig. Jesus het sê ons kan niks doen sonder die Gees nie. Ons sal eers krag ontvang as die Gees op ons kom, Here. En dis 'n bonatuurlike energiekrag. Dis die mens kan dit nie met woorde beskryf nie. Woorde soos atoomkrag is te min om te beskryf. Hoe groot is die krag wat U in ons wil sit. Dankie daarvoor, Here. Ons wil biddend kerk toe kom. Ons wil biddend elke oggend stilte tyd hou. Ons wil biddend na U toe kom elke dag. In Jesus naam. Amen. Dankie liewe vriende. Sien jou weer môre. Trots geborg deur Evergreen Turf.